In die vloei van die alledaagse lewe is dit maklik om verby plekke te loop sonder om te sien wat God alles daarin doen. In Montevideo, die hoofstad van Uruguay, het 'n groep Sewende Dag Adventiste kerklidmate geroepe gevoel om iets nuuts te doen. 'n Kerk te plant waar daar voorheen nie een was nie. Hulle wou 'n plek skep waar geloof kon groei en mense hoop kon vind en kan voel dat hulle inpas. Om mense in stede soos Montevideo te bereik, bied unieke uitdagings. Baie inwoners woon in 'n sekulêre omgewing waar geloof min aantrekkingskrag het. Belangstelling in geestelike dinge is min en mense is geneig om meer geïsoleerd van mekaar te leef. Dit vat tyd en geduld om vertroue te bou en verhoudings te skep. Mense is nie baie aanvanklik nie, maar dit is moontlik, want God verras ons soms. Sonja en Caesar was deel van 'n groter Sewende Dag Adventiste kerk in Montevideo toe hulle 'n las vir hulle eie buurt gevoel het. Saam met ander van hulle gemeente het hulle in geloof opgetree. Hulle het begin om hulle huise oop te maak vir kindergroepe wat tot Bybelstudies gelei het. Wat klein begin het, het gou 'n groeiende gemeenskap geword. Na mate belangstelling toegeneem het, het die behoefte aan 'n toegewyde ruimte duidelik geword. Dit is toe dat die wêreldwye kerkfamilie ingegryp het. Deur die 13de Sabbatskool offergawe het lede van reg oor die wêreld gehelp om die ondersteuning te bied wat nodig was om 'n permanente kerk te vestig. Vandag is die Latea Adventiste Kerk aktief in sy buurt. Hulle bied aanbidding aan, deel Christus se liefde en sorg vir diegene om hulle. As die Here toegelaat het dat dit 'n werklikheid word, hoop ek dat ons 'n werklik 'n lig kan wees, dat ons hierdie plek gevul kan sien met mense wat Christus leer ken. Danksy julle getroue gawes staan hierdie kerk nou as 'n lig in Latea. Julle offergawes het gehelp om God se koninkryk in hierdie deel van die wêreld te laat groei. Die storie van Latea word steeds geskryf en deur die 13de Sabbatskool offergawe is julle deel daarvan. Dankie dat u gee en aanhou glo in wêreldsending.